As jy dalk nou eens ingeskakel het, welkom by die groot ontbyt. Nou, hoogtepunt van die week is wanneer ons boeke bespreek saam met Dea van Staden. Nou, as die eksamen in die gang is, soek een mens soms een rede om so 'n bietjie te ontspan, of dalk herinner het jou net te veel aan die eksamens, die gedigte en daai al die dinge, maar dit genoeg. Hallo Dea. Hallo Henry. Altyd lekker om met jou te gesels en ons spring weg met ons eerste boek vir die dag. Iets wat moeders definitief kan lees om die eksamenspanning van hulle self af weg te kry. Hoe lief kan 'n mens hê? En dit is Annelies Wiet wat vir ons geskryf het. Sy is 'n woord- en musiekmens, maar sy het hierin 'n klomp essays vervat. En pragtig hoe sy skryf wanneer dit kom by menslike gebeure. Menslike gewoontes en hoe die mens daarmee werk. En dan natuurlik het sy altyd die goddelike aspek daarby ingebring. Baie mooi, uitgegee deur Lux Werby. En dan ons tweede boek, tweede boek eerder. Een nag en 'n bietjie. Ah, Henry. Klink interessant. Dis nou as jy in die nag nie wil slaap nie, weer een van daai. Hester Kreur het geskryf. En Margareta se verhaal is neergepen. Margareta en haar man het 'n plaasaanval oorleef. En hier word so mooi geskryf, en dit gebeur daar tussen Middelburg en Groblersdal, het hierdie aanval gebeur. En 8 gesinne rondom hulle is ook deur hierdie selfde bende aangeval. Maar so mooi wat hier geskryf word, 'n buitengewoon meesleurende leeservaring, sê Auntie Krog van hierdie boek, maar hy sê een nag en 'n bietjie is gebaseer op ware gebeure. En dit natuurlik trek dadelik die aandag, omdat ons dink dit gebeur net met ander mense. Belangrik om waar te neem, dit is nie so nie. Word uitgegee deur Hyman en Rousseau, die leeswerk. En jy kan sommer sien die omslag is ook baie donker, so mens dink sommer al klaar moeilikheid. Ja. As jy nou iemand is wat nie noodwendig hou van romanse en daai tipe van goed lees, dan kan die romanse dalk ook deurkom in jou gedigte. Nou, ek kan onthou, as ek aan haar gedigte dink, dan dink ek aan my eindeksamen voorbereiding en jy het hom so bekrap met al die notas, maar al goed is net tydloos. Dit is tydloos. Nuut gebind met 'n harde band omslag. Wow. Ingrid Jonker is 'n versamelde gedigte. En ja, sy sal tydloos bly en dit wat sy skryf en dit wat sy gesê het daardie tyd is steeds vandag van toepassing. Word pragtig nuut uitgegee deur Hyman en Rousseau en ja, dis nie noodwendig die lang gedigte wat ons na hoef te kan uitsien nie. Daar is ook baie kort gedigte soos ek vir julle gewys het. Byvoorbeeld, as jy lag. Jou lag is 'n oopgebreekte granaat. Lag weer dat ek kan hoor hoe lag die granate. Is dit die gerig? Dis dit. So jy het twee dinge nodig om bekend te wees, of 'n bekende digter is, nommer 1, jy stap in die see in, of in nommer 2, dan jy skryf kort gedigte. Jy ken woorde. Dan ons laaste bespreking, of laaste boek vir vandag. Offerlam was die eerste een, voor Offerhande uitgekom het. Jeanette Paul het geen bekendstelling nodig, wanneer dit by misdaadromans kom nie. En ons het weer vir Cas Coulijn. Kes loop met 'n hele hoop diamante wat ongeslyp is rond. Maar skielik het sy baie beelde geërf. En almal, of die wat nie moet weet nie, weet wat is binne daardie beelde. Ek het 'n gedeelte ook in hierdie boek gelees waar deur sekuriteitskamera se oë jy waarneem hoe 'n iemand ontvoer word by 'n lughawe. Liewe land, die manier wat Jeanette dit beskryf is wonderlik gedoen. Dit voel vir jou, jy is daar en jy is self deel van daardie ontvoering. Pragtig gedoen. Cas Coulijn, sy ex-man, verskyn weer op die toneel. Maar hier by bladsy 100 het jy reeds 100 lyke wat voor jou lê. So ja, 'n dik lees, maar iets wat jy wil lees, want jy wil die opvolg van waar dit begin het, by Offerlam na Offerhande toe. Twee luik, dit wil jy lees. Uitgegee deur Lapa, hou hard op. En nie noodwendig iets wat jy ook in die aand sal wil lees. Ook weer vir my nie, nee. Dea, dit is altyd lekker om met jou te gesels en ons maak volgende week weer so. Dankie, Henry, ons doen. So daar het jy dit, jy kan wegstap met van hierdie boekpryse wat ons vandag bespreek het en al wat jy hoef te doen om dit dan te kry of die kans te staan om dit te wen, is SMS die woord boeke saam met jou naam van en straatadres na 49905 teen R1.50 SMS. Jy het net tot en met 10:10 om in te skryf vir hierdie kompetisie en wenners buitekant Pretoria hierdie prys aflewer word met vriendelike komplimente van Postnet Glenfer. Kom ons